Ons lees die oordenking vir die 29ste September uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is Maak die rooi dag wakker. Ons teksvers uit Psalm 108 vers 2 tot 5 en daar staan: Ek voel weer veilig, o God. Ek wil 'n lied sing. Ja, ek wil sing. Ek wil vroeg opstaan. Met harp en lier wil ek die rooi dag wakker maak. Onder die volke wil ek U loof, Here. Onder die nasies U lof besing. Want U liefde reik tot in die hemel, U trou tot in die wolke. Vreugde is bedoel om 'n handelsmerk van die Christen se lewe te wees. Dikwels is hierdie handelsmerk egter nie in ons lewe sigbaar nie. Ons wil so graag blymoedig en vol vreugde by ons voordeur uitstap en met 'n glimlag by ons kantoordeur instap. Maar die lewe druk op ons skouers. Die vreugde bly ons ontwyk. Ons handelsmerk is onder ons klere weggesteek. Ons kan slegs met vreugde leef wanneer ons op God fokus. Wanneer ons bly vaskyk teen dit wat ons vreugde steel, raak ons verstrengel in al ons probleme. Ek kyk dikwels na babas en hulle stootwaandjies tussen die lang winkelgangetjies. Al wat hulle kan sien is rye en rye rakke, mense se bene, skoene, langbroeke en rokspante. Vanuit hulle klein uitsiglose sitplek kan hulle nie die volle prentjie sien nie. Daarom voel hulle vasgekeer en gefrustreerd. Wanneer ons uit ons ingeperktheid boontoe beer en opkyk na God, kry ons weer asem. Ons uitsig verbreed en ons horison skuif. Om op God te fokus beteken egter nie ons moet ons negatiewe emosies ontken nie. Ons mag ons harte voor hom uitstort en alles aan hom oorgee. Eers dan kan ons weer veilig voel. Die lied in ons keel keer terug. Here, ek wil die rooi dag wakker maak met my lied. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.